Dag zijn alle matriculanten en baie welkom vandaag hier so by ons vierde wiskundeles. En saam met my het ek 'n groepie leerders van die Hoër Volkskool Potchefstroom, maar ek gaan nou vir Melissa die geleentheid gee om almal van ons aan julle voor te stel. Maar voordat Melissa dit doen, wil ek net graag sê, ons waardeer die leerders se hulp ongelooflik baie en nie net is Melissa 'n baie begaafde leerder wat akademies baie goed presteer nie, maar is sy ook baie gebalanseerd. Ja, dat sy al vir 2 jaar in haar skool sy eerste netbalspan speel en ook al provinsiale netbal gespeel het. So ek glo sy gaan die volgende Protea doel wees. So nie net is sy in wiskunde goed nie, maar ook in sport en ons waardeer hulle opofferinge. Melissa, die geleentheid is nou jy nou. Hallo, ek is Melissa de Villiers en dan het ons meneer Morney Smit, hy gaan vandag vir ons wiskunde gee. Ons het ook vir Lawrence Erasmus en vir Geert Stoop. Dis sy. Baie dankie, dat is so aan Melissa. Nou ra, kom ons spring dan sommer dadelijk hier so aan die werk. En ek wil net seker maak by al my leerders, dat julle kan die skyfies daar op die skerm sien. Nou kom ons kyk, ons is vandag by wiskunde en ons is by ons les 4 en ek gaan vandag bietjie kyk na algemene trigonometriese konsepte. As julle sal onthou in die vorige lesse het ons gekyk na saamgestelde hoeke en dubbelhoeke. So nou gaan ek so bietjie van daardie konsepte bietjie vir julle hierso net integreer en gaan ons bietjie kyk wat gebeur as dit gebruik in identiteite of dalk in ander interessante probleme. En nog steeds matrikulante, wil ek 'n glimlag op jou gesig sien want dis wiskunde, dis 'n lekker vak. Dit is nie so moeilik nie en al wat jy moet doen is jy met die basiese konsepte ken en dan sal jy die moeilike goed baie makliker kan hanteer. So, kom ons kyk gou. En my eerste vraag aan julle hierso is bereken sonder die gebruik van 'n sakrekenaar die waarde van die volgende. En ek maak dit vir jou duidelik daarso, daar's jou vriend die sakrekenaar, jy mag nie die sakrekenaar gebruik nie. Sê weer vir jou matrikulante, as ons vir jou sê, mag nie die sakrekenaar gebruik nie, en gebruik dit in eksamen, gaan jy baie van die punte verloor. So jy moet ons deur sekere prosesse en deur sekere stappe neem, so maak seker jy gebruik om dan nie. En daar gee ek vir jou, die sin van, het gaan jy so weer my pointer hier so kry, en daar gee ek vir die sin van 33 grade, op die sin van 11 grade, minus die kos van 33 grade, op die kos van 11 grade. Nou, hoe kan ons van jou verwag om dit sonder 'n sakrekenaar te bereken? En nou wil ek vir julle sê, die oomblik in wiskunde, as ons vir jou klomp breekies gee, is 'n goeie plan in wiskunde altyd. Kry 'n KGV en maak van dit een breek. So as ons 'n bietjie dink, gaan ons van onsself sê, daar's te veel breuke, 'n goeie plan in wiskunde wat altyd help, gewoonlik 99% van die keer is, maak van klombreke, kry KGV, maak van dit, een breek. So, ons gaan dit as een breek skryf, dit wil sê met ander woorde, ons daar belang net in een noemer. En nou kom ons kyk, ons KGV is gelyk aan, sin 11 grade, en kos 11 grade, ek dink dis redelijk triviaal vir jou. En dan, wat gebeur nou? Nou gaan ek regteer my KGV vermenigvuldig. En as ek hierdie breek hierso, vermenigvuldig met sin 11 grade, kos 11 grade, dan kanselleer die sin 11 en die sin 11 uit, en kos 11 grade gaan staan daar by die teller. En dieselfde hierdie kant, as ek gaan vermenigvuldig met sin 11, kos 11, gaan hierdie kos 11 en die kos 11 in my KGV uitkanselleer, en gaan slegs die sin 11 daar staan. En dan het ek dit nou geskryf as een breek. En nou is ons besig om vordering te maak. En nou gaan ek dadelik gaan, en dan gaan dit so klein bykie herskryf. En dan gaan vir hulle sê, kom dit bykie herskryf. As ek boek kyk, het ek nou sin kos, kos sin. Maar as ek hierdie laaste twee terme hier so net gaan vannacht omruil, want as ons meneer vuldig, kan ek terme omruil, het is geen verskil wat ek maak in die som nie, en nou denk ek, Melissa, ek gaan vir jou vraag, as ons hier so kyk na die teller, wat ewerskielik merk jy op, met wat konsep in trigonometrie het ons nou hier te doen? Jy kan net terug identiteit gebruik. Dis reg. En Melissa, as ons vandag hier so kyk, en hoe het ek het geweet, ek sien sin kos, en dit wat my dadelik dink hier so, aha, watter identiteit is ons gebruik, dis die identiteit van? Die sientjie.
van die seentjie en die seentjie is dan saamgestelde hoeke. En ek sê weer vir die matrikulante, as jy nie eers op les 4 ingeskakel het, stel ek voor, gaan kyk na die vorige lesse, anders dan gaan jy ons eilike storie nie so lekker volg nie. So dis dadelik die seentjie. Maar wat doen die seentjie? 'N Seun sien kos, sien kos, 33 11 11 33. Dis die perfekte eienskap vir daardie identiteit. Maar as ons kyk onder kan die lyn. Onthou ek vir julle gesê matrikulante, die oomblik as jy ooit sien in wiskunde, ons het die sin van 'n hoekie. Maar met die kos van daardie selfde hoekie, moet jy weet, daar's 'n moontlikheid dat jy 'n dubbelhoek identiteit in graad 12 gaan gebruik. So ek sien daar staan sin van 11, maar met kos van 11. So wat sê ek myself? Aha, 'n deel van die dubbelhoek identiteit is daar. Nie die hele deel nie, maar 'n deel is daar. Solank as ek die sin van hoekie maar met die kos van dieselfde hoekie sien, weet ek ek kan hierdie identiteit maak werk. En hoe gaan ek hierdie identiteit maak werk? Kyk nou baie mooi. Bo kan die lyn kan ek mos nou als gaan skryf as die sin van 33 grade minus 11 grade. Met ander woorde, ek het gekyk na my saamgestelde hoeke daarso en wat weet ek? My teken bly presies dieselfde want dit is seentjie. En 'n seun is nooit gepla oor sy are nie. So ek kan dadelik skryf sin, die teken by dieselfde en ek skryf die eerste hoek neer en ek skryf my tweede hoek neer. Nou as ek gaan kyk onder kan die lyn. Al hoe hierdie identiteit van sin 11 maar met kos 11 grade gaan werk is as ek 'n 2 voor daardie identiteit sou gesit het. Nou julle sal onthou in die vorige huiswerk het ek vir jou so 'n uitdaging gegee wat jy self daarmee gedink het om 'n plan te maak om 2 vir identiteit te kan gaan skryf. Nou kom ons kyk hierson. Ek besluit om daai 2 te gaan skryf. Ek kan dit gaan doen, maar wiskundig moet ek seker maak ek verander aan niks in my som nie. En dis hoekom ek daai 2 dadelik gaan vermenigvuldig met 'n half. Maar wat is 'n half maal met 2? Dit is 1. So ek het eintlik glad nie aan my identiteit verander nie. Ek het dit net op 'n manier geskryf wat baie meer gebruiklik vir my is. En nou gaan ek, mens sê ek dis reg. Ek weet nou wat om bo te doen. Ek kan bo dood eenvoudig net hier 2 hoeke op mekaar gaan aftrek en onder kan ek my identiteit gaan toepas. Nou kom ek wys julle wat ek hierso gedoen. Die sin van 33 of die sin hakkie 33 minus 11, dit gee my die sin 22 grade. So ek is seker almal is 100% tevrede met dit. Dan 2 sin 11 kos 11. Onthou, 2 maal met die sin van 'n hoekie maal met die kos van 'n hoekie is eintlik gelyk aan net sin 2 keer die hoekie. Dis ons identiteit. So hierdie hele stukkie hieronder word dan die sin van 2 keer 11 grade. Maar nou, daar was 'n half en daar is 2. En nou wil ek vir julle sê, matrikulante, jy kan kies of jy deel jou nommer met 'n half of jy gaan vermenigvuldig die teller met 2. Dis jou keuse. Ek dink dit is baie maklik om eerder die teller te gaan vermenigvuldig met 2. Dis al wat ek daar gedoen het, net 'n bietjie algebraïese manipulasie. En as ek aangaan hierso, dan kry ek 2 keer sin 22 grade op die sin van 22 grade en Melissa, het jy nou vir my plan in hierdie som? Wat kan ek net dadelik hierso gaan doen? Die sin 22 bo en onder kan uitkanselleer. So dan is dit 2 op 1 en die antwoord is 2. Daar sê Melissa sê die sin 22 bo en die sin 22 kan met dit daaronder gaan uitkanselleer en dan beteken dit dadelik ek sit met 'n antwoord van 2. En Melissa, kyk net hoe ongelooflik is dit. Daardie komplekse sommetjie wat ons vir daai gee en ons sê vir jou geen sakrekenaar nie en kyk net hoe slim dit daar geword, jy kan dit gaan bereken sonder 'n sakrekenaar en ons kan 'n antwoord van 2 kry. Kom ons gaan kyk na ons volgende sommetjie. Bewys dat. En hier is eintlik nou 'n trigonometriese identiteit of dis deel van identiteite wat jy moet gaan bewys. Nou Geert, ek gaan vir jou 'n vraag vra hierso. Geert, wat is baie belangrik as ons altyd kyk na die somme wat ons iets moet bewys. Die oomblik as ons in 'n eksamen vir jou sê bewys dat die volgende byvoorbeeld so is, wat is altyd belangrik wat jy moet onthou wat ons in die vraestel duidelik wil sien? Ons moet die een kant apart vat en hom uitwerk mee. Dis reg. So Geert sê vir ons, ons kan nie met die hele som as 'n geheel werk nie. Ons moet gaan besluit. Ons gaan met 'n sekere kant begin
en ons gaan vir die examinator moet sê met watter kant ons gaan begin, en dan gaan ons kyk of kan ons eindig by die ander kant waar die saakte moet wees. Nou Geert, ek het nog 'n vraagietjie vir jou. As jy nou kyk na hierdie som hierso, en ons moet uit dink, met watter kant sal jy hierso begin werk? Ek sal met die regterkant werk nie. Geert sê, ek gaan met die regterkant werk, en ek stem absoluut saam met hom. En Geert, hoekom sal jy met die regterkant begin werk? Want het lyk asof daar dubbelhoeke is, meneer. Dis reg. So Geert sê, dit lyk vir hom asof dit dubbelhoeke is, en is beslis die geval dat dat dubbelhoeke is. Daar is die sin 240, wat is baie mooi daar kan raak sien. En dit beteken dus, aan my regterkant is daar werk wat ek kan gedoen. Ek kan die sin 240 gaan skryf as iets anderste. Aan my linkerkant kon ek niks werk gedoen het nie. So, die moeiliker kant is die regterkant, en daarom gaan ek begin met my regterkant. Maar nou matrikulante, soos nou besluit ons gaan begin met die regterkant, nou wil ek vir julle sê, dis tyd vir 'n wenk. En dis nou hier waar jy die video moet vries, en nou moet jy baie mooi kyk na wat ek vir jou hierso sê, want hier is iets wat jou nogal uit baie moeilike situasies kan help. En die wenk wat ek vir jou hierso gee om te onthou is die volgende. Ek sê vir jou, die oomblik as jy vir 1 saam met sin 240 gebruik, so daar kan ons sien ek het vir 1 en ek gebruik het saam met sin 240. Die oomblik as ek vir 1 saam met sin 240 gebruik, is dit altyd 'n goeie plan. 99% van die keer is dit 'n baie goeie plan as ons daardie 1 gaan skryf as sin kwadraat 40 plus kos kwadraat 40. Ons weet wat sin 240 gaan word. Hy kan dit op een manier geskryf word, maar is altyd 'n goeie plan om dan daardie 1 te gaan skryf as sin kwadraat 40 plus kos kwadraat 40. So, hier begin ek dadelik en ek sê my regterkant is gelyk aan sin kwadraat 40 plus kos kwadraat 40 minus 2 sin 40 kos 40. Waar kom hierdie 2 sin 40 kos 40 vandaan? Dit is sin 240 se dubbelhoek identiteit, né? Nee. So met ander woorde daar wys ek vir jou rooi kom vanaf 1. So daai 1 wat ek saam met sin 240 gebruik het, daai 1 het ek geskryf as sin kwadraat 40 plus kos kwadraat 40 en ek sit dit al klaar aan weerskante van die sin 240. En dan gaan ek en sin 240 het ons geleer in ons vorige les oor dubbelhoeke, sin 240 kan net op een manier geskryf word en is 2 sin 40 kos 40 en dis hoekom ek dadelik so gaan skryf en ek wil ook klaar wees sy matrikulante, jy gaan ook klaar 2 punte kry net vir daai stappe, vir die feit dat jy 1 geskryf het as sin kwadraat 40 plus kos kwadraat 40 en vir die feit dat jy geweet het sin 240 kan geskryf word as 2 sin 40 kos 40. En nou kan ek sommer sien, ek het net enkel hoeke hierso my som en aan die linkerkant het ek ook net daarso enkel hoeke. En kyk wat gaan doen ek dadelik. Ek gaan kyk na my noemer en ek sien in my noemer is daar geen werk wat ek kan aan daai noemer doen nie. Ek kan niks met die noemer doen nie. En die oomblik as jy niks werk met die noemer kan doen of met die teller nie, dan gaan jy dadelik en jy faktoriseer dadelik deur om 'n hakkie om dit te gaan plaas. So jy het ek 'n hakkie om dit geplaas en kom ons kyk wat gebeur nou volgende. En nou sê ek vir jou, kyk gaan na daai sin kwadraat 40 minus 2 sin 40 kos 40 plus kos kwadraat 40. In algebra kan ek mos a kwadraat minus 2ab plus b kwadraat kan ek mos skryf as a minus b, hakkie, a minus b. So Geert, as ek kyk na daai sin kwadraat 40 minus 2 sin 40 kos 40 plus kos kwadraat 40, met hierdie wenk wat ek vir jou hier gegee het, hoe ek kan faktoriseer, hoe dink jy gaan ek daardie trig gedeelte bok in die lyn faktoriseer? Sin theta minus cos theta en dan in die ander hakkie ook sin theta minus cos theta. Baie mooi Geert. So Geert sê ons kan dit dadelik gaan faktoriseer as sin theta minus cos theta, sin theta minus cos theta. Onthou, hier is die ooreenkoms aan algebra. En onder kan die lyn nog steeds hy sin theta minus cos theta. En Geert, wat sien jy nou? Jy sien ek het faktore bo kan die lyn en ek het faktore onder kan die lyn en wat sien jy kan ons hierso doen? Ons kan uitkanselleer nie. Ons kan enige een van hierdie twee sin 40's hierso. Kan ons uitkanselleer met 'n sin 40, enige een van hierdie twee sin 40 minus cos 40's bo kan die lyn. Kan ons uitkanselleer met 'n sin 40 minus cos 40 onder kan die lyn en as ek dit doen, wat bly oor? Sin 40 minus cos 40 en dit is dan gelyk aan my linkerkant en is presies wat ons moes bewys het. Kom ons kyk na ons volgende sommetjie. Hier is weer eens 'n bewys dat sommetjie
en dan gaan weer eens met de linkerkant en met de rechterkant moet werk. Nou, Lawrence, kom ek en jy geselskap 'n bietjie oor hierdie sommetjie. Lawrence, as jy kyk na hierdie sommetjie, met watter kant sal jy eers te begin werk? Ek sal met die linkerkant begin, meneer. En wat is jou rede, Lawrence? Hoekom sal jy eers met die linkerkant begin werk? Jy kan die meeste met die linkerkant doen, as dubbelhoeke en kanaalse in vervang en alles. Dat sê, so Lawrence sê, as jy kyk na hierdie deel van die som, as jy kyk na die linkerkant, sien jy daar's dubbelhoeke. En dubbelhoeke is baie moeiliker as enkelhoeke. So die meeste werk lê aan my linkerkant. So ek gaan definitief, as ek 'n bietjie gedink het, gaan ek besluit, ek gaan met my linkerkant begin werk, want daar is dubbelhoeke. En nou, Lawrence, is het weer tyd vir 'n wenk wat ek julle gaan leer. En die wenk is as volg. En julle moet asseblief altyd hierdie wenk onthou en skryf dit neer en maak seker jy onthou dit altyd as jy in die eksamen is. As ek 1 saam met cos 240 gebruik. So hier gebruik ek 1 saam met cos 240. As ek 1 saam met 'n cos 240 gebruik. Dit wil sê albei moet saam in die teller wees of albei moet saam in die noemer wees. Dan kies ek altyd die opsie wat die 1 sal maak verdwyn. Want onthou nou, sin 240 is maklik, hy kan op een manier geskryf word. Maar cos 240 het 3 moontlike opsies. Nou, kom ons kyk gou. Die eerste opsie is dat my cos dubbel hoek kan ek skryf as cos kwadraat hoekie minus sin kwadraat van daardie hoekie. Of cos dubbel hoek kan ek skryf as 1 minus 2 sin kwadraat van daardie hoekie. Of cos dubbel hoek kan ek skryf as 2 cos kwadraat van die hoekie minus 1. Nou, kom ons kyk gou hierso. Lawrence, kan jy gou vir my sê? Ek gebruik hierso 1 saam met cos 240. So watter een van hierdie 3 opsies gaan ek cos 240 vervang wat saam met die 1 staan? Cos kwadraat min sin kwadraat, meneer. OK, nou, Lawrence, kom ons gaan kyk weer terug na die wenk. Ek sê vir jou, as 1 saam met cos 240 gebruik word, kies die opsie wat die 1 sal maak verdwyn. So as ek in cos 240 se plek cos kwadraat theta minus sin kwadraat theta sit, dan sal plus 1 steeds staan. So kyk gou mooi, watter een van hierdie 2 onder? 2 cos kwadraat min 1. Daar sê, so ons gaan eerder hierdie opsie gebruik van cos dubbel hoek is 2 cos kwadraat theta minus 1, want daardie minus 1 en daardie plus 1 gaan uitkanselleer. So dis die opsie wat ek gaan gebruik. En dis presies wat ek daar bo kan die lyn doen. Verstaan jy hoekom ek hierdie opsie gebruik, Lawrence? Ja, meneer. Want dan kan die min 1 en plus 1 kan lekker uitkanselleer. En Lawrence, kyk hoe maklik maak dit nou met sommetjie vir my. Nou sit ek eintlik met 2 cos kwadraat theta op 2 sin theta cos theta. So Lawrence, wat kom ons agter? Wat kan hier gebeur? Jy kan die cos uitkanselleer en die 2 ook uitkanselleer. 2 en 2 kan uitkanselleer en dan cos kan uitkanselleer met een van die cosse daarbo as ek dit so kan stel. En op die einde van die dag met wat sit ek? Ek sit met cos theta op sin theta. So soms is al klaar baie makliker. Maar nou Lawrence, as ons baie mooi gaan kyk, het ons al gekry dit wat aan die regterkant is? Nog nie, Anton. Stem my saam. Nou sê ek, ok, kom ons sit ons oog op die regterkant. Bo kan die lyn soek ek 1 en daar is 'n cos theta. En nou dink ek, aha, daar is 'n sekere triek wat ek in wiskunde kan gaan doen. Ek kan met die teller met iets gaan deel, solank as ek met die noemer met presies dieselfde gaan deel. So as ek besluit, ek gaan bo kan die lyn, daai cos theta gaan ek deel met cos theta. Hoekom wil ek dit doen? Wat is cos theta deel met cos theta? Dit is 1. En nou, wat moet ek onder kan die lyn gaan doen? Dan moet ek onder kan die lyn in my noemer vir sin theta ook gaan deel met cos theta. Ek moet met dieselfde gaan deel. So bo kan die lyn word dit 1 en dan onder kan die lyn, wat is sin theta deel met cos theta? Tan. Dis tan theta. Dis mos een van ons identiteite wat ons in graad 11 gedoen het. So bo kan die lyn word dit 1 en onder kan die lyn word dit tan theta. En daar eindig ek met my linkerkant is presies dit wat staan aan my regterkant. Matrikulanter, is baie belangrik dat jy die wenke sal onthou en die wenke sal gebruik, want dit gaan jou lewe vir jou baie makliker maak na vrae stel. Nou kom ons kyk na die volgende enetjie. Bewys dat. Melissa, ons gaan hierdie enetjie gaan ons gou saam doen. Bewys dat cos theta plus cos 240 op sin 240 minus sin theta moet ek bewys is presies dieselfde as 1 plus cos theta op sin theta.
Nou, Melissa, as jy kyk na daardie identiteit en ons moet nou dink, met watter kant sal jy begin in die eksamen? Ek sal aan die linkerkant begin want ons dubbelhoeke. Daar sê, Melissa sê sy gaan definitief van die linkerkant begin want daar's baie meer werk, dis dubbelhoeke, so ek kan dit met iets anders te gaan vervang. Ek kan dit met iets anders te gaan vervang, daai sin 240 en ek weet presies met wat kan ek sin 240 vervang. Want dan matrikulante sin 240 kan net op een manier geskryf word. En as ek gaan kyk na my regterkant, is daar amper niks werk wat ek kan doen nie. So, daar's regtig geen nut daarin om die regterkant te begin nie. Ons gaan met die linkerkant gaan ons begin. En nou Melissa, het ek weer 'n wenk vir julle. En onthou, hierdie wenke moet jy onthou. Daar's sekere goed aan wiskunde wat jy eers moet ken voordat jy moeiliker somme gaan makliker kan doen en gaan kan verstaan. Nou die wenk wat ek vir jou hierso gee, as jy nie weet wat om met die cos 240 te vervang nie. So as jy nie weet met wat om cos 240 te vervang nie, want nou cos 240 het ons drie opsies. Faktoriseer die deel van die breuk waar sin 240 is. En dan loer dan binne die hakie. So hierso weet ek nie waarmee met 'n cos 240 vervang nie, want ons drie opsies, watter een van die drie gaan dit wees? En nou wat ons as volgende doen is, ons begin met die linkerkant en ons weet daar's 'n dubbelhoek, ek maak hom blou, daar's 'n dubbelhoek, ek maak hom rooi. Watter dubbelhoek kan ek dadelik gaan reg neerskryf? Wat nie vir my probleem gaan wees nie, Melissa. Mens kan skryf 2 sin theta cos theta onder om sin 2 theta te verander. Kan dit op een manier geskryf word? En ek gaan dit skryf as 2 sin theta cos theta, so dadelik het ek geskryf, ek het my dubbele identiteit gebruik, maar ek kon nog nie vir cos 240 met iets vervang het, want ek weet nie wat nie. En nou het ek vir julle gesê, gaan kyk gou. As ek hierdie sin 240 herskryf het na 2 sin theta cos theta, kan jy mos nou faktorisering plaasvind. Melissa, wat kan 'n gemeenskaplik hier onderkant by die noemer gaan uithaal? Jy kan 'n sin theta uithaal. En wat bly dan in die hakie oor? 2 cos theta min 1. En aha, nou loer ek binne kan die hakie en daai cos 2 cos theta minus 1 sê vir my, die opsie wat ek vir cos 240 gaan kies, is die opsie wat daar net 'n cos theta gaan inwees. Dit is my veiligste opsie wat ek daarso gaan kies. So watter een van die drie identiteite gaan ek gebruik? Ek gaan die identiteit gebruik waar cos 240 is gelyk aan 2 cos kwadraat theta minus 1. Dis die veiligste opsie. So dit binne kan die hakie dit my weggegee. Nou kom ons kyk. As ek nou gaan en ek vervang vir cos 240 met 2 cos kwadraat theta minus 1 en onderkant die lyn het ek nog 2 sin theta cos theta. Ek gaan herskryf dit want dit het 'n kwadratiese 3 term, so ek wil eers 2 cos kwadraat theta hê, dan die cos theta en dan die minus 1. En nou gaan ek moet faktoriseer bokant die lyn. En matrikulante, nou wil ek vir julle 'n wenk gee. As ek onderkant die lyn faktoriseer, dan agterkom dat 2 cos theta minus 1 gaan mos een van my faktore wees. So dit gaan ook een van die faktore bokant die lyn moet wees. So daar het jy al klaar 'n wenk wat gaan een van die faktore van hierdie kwadratiese 3 term wees. So as ek dit faktoriseer, daar's my 2 cos theta minus 1 en aan my ander hakie het ek dan cos theta plus 1. Onderkant die lyn as ek faktoriseer, haal ek sin 40 gemeenskaplik uit, dan het ek 2 cos theta minus 1. En Melissa, wat sien ons hierso? Wat kan gemeenskaplik uitkanselleer hierso? Of wat kan ek uitkanselleer hierso? 2 cos theta min 1 bo en onder. So 2 cos theta min 1 en 2 cos theta min 1 kanselleer uit. So dit beteken ek sit dan net met cos theta plus 1 op sin theta en dit wat my sê dis gelyk aan my regterkant. So dis regtig nie so moeilik nie, maar dan moes jy hierdie wenk voor die tyd geleer het, want hierdie wenk gaan jou help om so moeilike som te kan doen. En nou gee ek vir huiswerk matrikulante. So ek sê vir jou bewys die volgende sommetjie, daar's 'n A en Melissa net so terloops, met watter kant dink jy sal ons hier begin werk? Linkerkant of regterkant? Met die regterkant. Met die regterkant. En dan Geert, kom ek vraag of jy ietsiekie, as ons kyk na die tweede som met die huiswerk nommer B, met watter kant sal jy begin werk nommer B? Die linkerkant of die regterkant? Die linkerkant. Hoekom die linkerkant, Geert? Want ons meer om te doen, meneer. Meer om te doen en kyk net al hierdie lieflike dubbelhoeke. So baie dankie, so daar's die huiswerk. En nou kom ek by volgende probleem wat sê,
sonder die gebruik van een sakrekenaar? En hier is een baie populaire vraag, dus gewoon een baie eindexamen vraag stellen. So jy wil doodseker maak, jy gee aandag aan die volgende vraag. En ons het jou as in 38 graden is gelijk aan K, sonder die gebruik van een sakrekenaar, druk die volgende uit in termen van K. Ek wil even my gaan sê wat is cos 52 graden. Ek wil even my sê wat is cos 322 graden. Als in termen van K, wat is die sin van 83 graden? En wat is die cos van 19 graden? Nou, een goeie wenk is, als we gaan denken, en hier is een goeie plan, in so'n geval moet ons altijd gebruik maken van een diagram, wat een rechthoekige driehoek is. Het is niet altijd nodig om die diagram te heen, want ons kan rarig van baie van die probleme sonder een diagram doen. Maar die diagram gaan je leven net vir jou baie makkelijker maak. En kom eens kijken met diagram. Ek gaan dadelijk begin met een rechthoekige driehoek. 90 graden hoekie in my driehoek. En kijk nou, ek sit 38 graden in. En Geert, wat denk jy gaan die ander hoekgrootte in hierdie driehoek wees? Want dat het moet saam 180 graden wees. Meneer, as dit sal 52 wees. Dis 52 graden. En al klaar raak ek opgewonde, want hier is nou die 52 graden, wat ek nie daar gesien het nie. En nou, hier kom nou een baie, baie belangrike focuspunt van hierdie probleem. Daar is sin 38 graden is gelijk aan K. Dus jy sê dat die sin van 38 graden is gelijk aan K op 1. En sin se definitie sê vir my dis teenoorstaande op skyns. So wat is my teenoorstaande rooi sy? Dit is daar. So ek gaan vir K so in te vat. En waar is my skyns sy? Dus hierdie sykie hier so, en ek gaan daar te blauw maak. So K skuif ek naar die rooi sy toe, en dan die ene keer naar die skyn sy toe. En nou, Geer, is dit mos die enigste sy wat ek nog moet gaan bereken. En wat 'n bekende stelling in wiskunde kan ek gebruik om daar die sy van die driehoek te bereken? Pythagorasse stelling. Pythagorasse stelling sê vir my, ek maak sommer maar my vertikale lyn, my x, die onbekende, so x kwadraat is gelijk aan 1 minus k kwadraat, dus Pythagoras. En dan as ek vir x alleen af wil, is dit plus of minus die vierkantswortel van 1 minus k kwadraat. En die vierkantswortel van die 2 term bly die 2 term. En nou weet ek my afstand is positief. So dit kan nie plus minus wees nie. Op die einde van die dag weet ek, dit gaan net die positieve deel wees. En nou gaan hierdie diagramme help om soveel as moontlik vir my probleme op te los. Nou kom ons spring gaan die werk en los van hierdie probleme op. Nog steeds onder die sakrekenaar. Die eerste een, ek weet dat die sin van 38 graden is dieselfde as die cos van 52 graden, want dit is koefunksies. En onder dieselfde is, as die sin van 38 graden gelijk is aan k, gaan die cos van 52 graden ook gelijk wees aan k. So, cos 52 graden is gelijk aan k. As jy nie koefunksies wil gebruik het nie, kon jy diagram gebruik het, jy kon jou vinger op 52 graden gesit het, en wat is die cos van 52 graden? Cos as, so dit is aangrensend wat k is, op skyns wat 1 is, en is nog steeds k. Nou kom ons kyk na cos 322 graden. Geert, sê gaf my, watter wet in wiskunde word hier oortree? Watter wet in trigonometrie, ons gaan stop, watter wet in trigonometrie word hier oortree? Meneer, hulle is te oud vir Hollywood. Daar sê, die hoek is hopeloos te groot. Ek sê weer eens, as jy die eerste keer as jy kyk na ons les is, skakel asseblief in by les 1 om ons eilike story oor Hollywood en trigonometrie te kan volg. So die hoek is hopeloos te uit. So ons gaan die hoek stief vir kosmetiese chirurgie en is dokter 360 graden wat ons gaan help hierso, wat is die naaste, 360 graden minus 38 graden en dit word herlei na 'n skerphoek van cos 38 graden. En nou, hoe gaan ons die cos van 38 graden bereken? Dit is baie makkelijk. As ek my vinger op 38 graden sit, wat is die definitie van cos gaat, Geer? Cos as nie. Cos as, dit is aangrensend op skyns. So, dit is dan mos net gelijk aan wortel 1 minus k kwadraat. Maar ek kan ook vir jou sê, daar's 'n ander metode as jy nie die diagram wil gebruik nie. Onthou jou vierkant entiteite. Sin kwadraat 38 plus cos kwadraat 38 graden is mos gelijk aan 1. So, cos kwadraat 38 grade is gelijk aan 1 minus sin kwadraat 38 grade en ons weet dat die sin van 38 is mos gelijk aan k, so daar staan eintlik 1 minus k kwadraat en as ek dan die vierkantswortel vat van cos 38, dan kry ek 1 minus k kwadraat.
binnen in een vierkantswortel. So ek het rarig nie vir die eerste twee probleme eintlik die diagram nodig gehad nie, maar die diagram het my lewe makliker gemaak. Nou kom ons kyk na die volgende. Nog steeds geen saakrekenaar nie, en daar sê ek vir die sin van 83 grade. En nou matrikulante, as jy mooi gaan dink, daar is nergens 83 grade in my driehoek nie. En ek het net 38 grade en ek het 52 grade, maar ek moet dit bereken sonder 'n saakrekenaar. En die oomblik as jy so snaakse hoek kry wat glad nie in jou driehoek is, en so kom ons dink, en hy is glad in my driehoek nie, ek het hoeke 38 grade en ek het hoeke 52 grade, maar tou watter hoeke het jy altyd wat jy kan gebruik. Ek het altyd ook my spesiale hoeke van 30, 45 grade en 60 grade. So, nou vraag ek vir jou Geer, sê gou vir my, watter een van hierdie drie hoeke met 'n kombinasie saam met een van hierdie hoeke gaf my 83 grade gee? 45. Geert sê, 38 grade wat ons gekry het, wat ons het, plus 45 grade gaf my 83 grade gee. So ek herskryf daai sin 83 grade as die sin van 38 plus 45 grade. En dadelik gaan ek stop. Hoekom gaan ek stop? Want daar's 'n chabitame, watter wet in trigonometrie word getree, dis 'n chabitame, en dadelik moet jy vir seentjie sien. En wat het ons van seentjie? Seentjie sien kos, sien kos. So 38 45 45 38 en 'n seun is altyd tevrede met sy hare, so dit bly 'n plus. En nou kan ek dadelik gaan. En op my diagram, sin 38 grade kan ek vervang met K. Die kos van 45 grade kan ek vervang met 1 op wortel 2. Dis my spesiale tabel. Die sin van 45 grade kan ek vervang met 1 op wortel 2. En die kos van 38 grade kan ek vervang met vierkantswortel 1 minus K kwadraat. En daarna sit ek 'n bietjie algebra doen. Ons doen die algebra vinnig, want die punte gaan nie so baie vir algebra nie. Dit gaan meer oor die trigonometrie. Dan kan ek al skryf op my noemer van wortel 2. En dan kom ek agter, ek hou nie van daardie irrasionale getal nie. So ek gaan rasionaliseer en ek gaan bokant die lyn maal met wortel 2 en onderkant die lyn maal met wortel 2. En dan eindig ek met my finale antwoord, wortel 2k plus die vierkantswortel van 2 minus 2k kwadraat als op 2. En dan ons laaste probleem wat ons hier so het, is die kos van 19 grade. Nou, as jy nou baie moet gedink, die kos van 19 grade, ek het nergens op my diagram 'n kos of 'n 19 grade nie. Ek kan ook my saamgestelde hoeke gebruik om by 19 grade uit te kom nie. So, maar wat weet ek? Ek weet dat 19 grade is die helfte van 38 grade. En ons het nog nie die identiteite van halwe hoeke geleer nie, en ons gaan ook nie die identiteite van halwe hoeke leer nie. Daar is 'n maklike manier ons hierdie kan doen. So ons ken nie die identiteite van halwe hoeke, maar moenie bekommerd wees nie. So wat gaan ek doen? Ek weet al klaar die volgende. Ek weet dat die kos van 38 grade is gelyk aan vierkantswortel 1 minus k kwadraat. Ons het dit al voorheen gedoen. Nou hoekom skryf ek hierdie hele vergelyking hierso neer? Want ek gaan nou hierso begin toer met die 38 grade. En daai 38 grade kan ek skryf as 2 keer 19 grade. So 38 is 2 keer 19 grade. En wat weet ek dadelik? Ek het daarso my dubbelhoek identiteit vir kos wat ek kan gaan toepas. So kos 2 keer 19 grade kan ek gaan skryf as 2 kos kwadraat 19 grade minus 1. En ek gebruik daardie opsie want ek wil graag vir kos 19 op die einde van die dag alleenig hê. En nou doen ek 'n bietjie algebra. En as ek algebra gedoen het, dan beteken dit ek het eerste my 2 oorgevat, ek het eerste my min 1 oorgevat, dan het dit 'n plus 1 geword, en dan het ek op die eindig gaan deel met die 2, en dan het ek die vierkantswortel aan beide kante geneem, en dan eindig ek met kos 19 grade, is die vierkantswortel van, in die teller, wortel 1 minus k kwadraat, buite kan die wortel plus 1, en dan in die noemer 2. So kyk asseblief na hierdie sommetjie, dit is nogal 'n effens moeilike een, maar nadat jy die karaktereienskappe van hierdie som ken, behoort jy dit maklik te doen. En dan matrikulante, het ek weer vir julle huiswerk gegee. So jy kan al die huiswerk sommetjies kan jy gaan probeer, dis om seker te maak jy is presies by met wat ek jou verduidelik het. So daar's 'n paar lekker sommetjies vir jou wat jy gaan besig hou. En dan wil ek net vir julle sê,
Baie dankie dat jy vandag aangeskakel het by ons les. Les 4 wat gegaan het oor gemengde konsepte in trigonometrie van dubbelhoeke en saamgestelde hoeke en dan matrikulante van 2020. Ek gaan vir jou bly sê, glo in jouself want jy kan. Want te dikwels gee ek baie vandag hoop op. Ons hoop om julle weer te sien met ons volgende les wat les 5 gaan wees. En les 5 gaan dan gaan oor trigonometriese vergelykings. So baie dankie aan al die leerders van Hoër Volkskoop Potchefstroom wat ons vandag gehelp het met hierdie les en dan sien ons julle weer met les 5.